Hallo lieve dierbares en hoe gaan het vandaag saam met julle? Soos julle kan sien het ek 'n jive hier in my hand. Hopelijk verlig het al my teleurstellings van episode 5. So, ons begin by episode 5. Julle, ek wens jive kan my sponsor vir ding. Sodat ek daarom advertenties voor my YouTube channel kan kry. Like, a guy has to hustle. So, ons gaan sommer straight inspring by episode 5. En ons begin by verdeel. Verdeel noem dat hy 3 mask alliansies het, wat myself insluit, Bash, Blue, en hierdie is die mense waarvoor hy nie stem nie. Ek het ook vir Blue, kan ek onthou, het ek vir hom gesê dat verdeel nie regtig vir jou stem nie, maar ek dink hy het my geglo nie. En ek dink hy het gesien op nasionale TV dat verdeel nie vir hom stem nie. Wat eintlik baie tragies is. En die mense saam met wie verdeel tot op die bitter ou einde wil die game speel is Shaw, wat vir my baie verbasend is. Jy sou dit nooit gesê het nie, want wie sou kon dink hy het 'n alliansie saam met Shaw? En dan obviously Quentin en Johan, want dit was so duidelik soos daglig, want hierdie 3 mense het gereeld by mekaar gestaan en hulle het gereeld planne in die mou gevoer. So, het was verbasend toe hy gesê het dat hy Johan en Quentin tot op die bitter einde wil mee speel, of wat hy sien in die top 5 saam met hom sal wees. In elk geval glo ek nog steeds dat verdeel het sy game goed gespeel met die way hy Blues span gespeel het, want ek meen hy het dit op so 'n intelligente manier gedoen dat niemand eintlik geweet het nie. So ek hou my goed af hom. En hierdie episode is ook vir my baie, dit bring baie gevoelens in my op. En ek wil net eers praat van Kayla. Kayla was baie emosioneel geweest op hierdie episode. En ek kan verstaan, want hierdie game het regtig sielkundig het dit 'n mens afgebreek. Want eerstens jy maak alliansies saam met mense wie jy dink jy kan vertrou, en dan op die ou bitter einde eindig jy nog steeds in die rooi op. Wat nie regtig sin maak nie. So jy vra jouself constantly hierdie vraag af. Kan ek die mens vertrou? Hoekom is ek in die rooi? Jy weet, hierdie klas van vrae kom in jou kop en dit maak jou so de mekaar dat jy nie weet wat om te doen nie. So ek kan myself indink in Kayla se skoene, want daar was ook maar 'n paar kere wat ek ook self op trap het. Maar ek weet nie, ek het dit op die bitter ou einde gespeel. En so Kayla en Hendrik trap. Ek dink Hendrik trap as gevolg van Fred wat Fred wat getrap het, en dit het die trifecta outomaties 'n bietjie, dat het 'n wankelerigheid in hulle alliansie gesit, want hulle was toe op die ou end van die dag was hulle nie so baie gewees het. En hierdie malligheid dat Leo as huiskaptein gestaan het, kan ek nie vir myself indink nie, want waar gaan Leo daardie klomp stemme kry en van wie af? Ek meen, as jy kyk na die tentacles soos Kayla en Judith, dan is hierdie tweetjies tussen Blue se groep en die trifecta. Maar ek dink ook hulle het stemme van Kayla en Judith afgekry nie, anders sou dit sou ook nie so veel van 'n verskil gemaak het nie.
Leo sou nog steeds die huiskaptein geword het nie. So, ek weet hoe het hulle gedink dat hulle vir Leo as huiskaptein kan kry nie. Maar as hulle vir Leo as huiskaptein gestem het, nee, ek is heeltemal verkeerd. Dit was op die vorige episode wat hulle vir Leo as huiskaptein gestem het. Dis hoekom hy nie groen gewees het. Maar in episode 5 is Leo in die rooi. En natuurlijk weet hy dat sy kop op die chopblok is, want hy was deel van die trifecta gewees. Arme Leo. Ja. So, Lali, as kyk na trap, dan, ek weet of julle hierdie stukkie gesien het, maar Lali huils in 'n mate dat haar mascara nie of make-up is smashy. Sy huil so versigtig. So daar kom die straan uit, maar huil sy. Ek meen, as jy wil huil, dan moet jy huil, en as jy nie wil huil, dan moet jy alles los. Maar daar was 'n baie koddige prentjie gewees. En Christo as huiskaptein word aangewys in hierdie episode. Ek dink sy huiskaptein sy karaktereienskap werk baie met sy wees, want hy word deur 'n groep meisies gekontrol, wat vir my dan outomaties laat dink, wie dra eintlik die broek in sy verhouding by die huis, as hy hom soos 'n puppet laat rondchunk, en hy het nie regtig sê in, as hy in daai termyn, as hy huiskaptein is, het hy nie regtig veel van 'n sê, en hy doen nie dinge vir homself, so ek voel net baie ongemaklik met die idee dat ek hierdie episode gekyk het, en ek sien wat regtig gebeur het. So ja, dit is nogals kommerwekkend om jou so te laat kontrol deur 'n groep meisies. Ja. En dan sien ons ook, wanneer die resultate uitkom van wie se in die groen en die rooi sone, sien ons ook dat Bash, Blue en hy ken die groen is. En hier kan ons toe al gesien het dat hulle driekies eintlik die ander mense in die groep gebruik vir hulle eie gewin. Maar wat vir my baie snaaks is dat as jy veronderstel om 'n leier te wees, moet jy dinge so kan reguleer dat almal ten minste, of meeste van jou groeplede in die groen is, want sodra mense in die rooi beginne opeindig in die rooi, of sodra mense in die rooi sone opeindig, kan daai mense uitgestem word, en ek dink nie dat Blue bewus gewees het daarvan nie, en dit is so cool, hy meestal van sy teammates verloor het, want daar was nie regtig beplan rondom hoe mense gaan stem nie, want ek meen, as mense reg gestem het, sou daar meerderheid van die spanlede in die groen gewees het. En ek dink net dit was om 'n downfall gewees. Ja, hy het eintlik homself in die voet geskiet. Judith is baie ongelukkig omdat sy in die rooi is. Het is dieselfde emosionele gebeurtenis wat saam met Lali gebeur het, saam met Kayla gebeur het. En ek dink dit kom ook maar op die ou end van vertroue en wie jy kan vertrou, en ja, dit is net 'n hele mind game wat die hele tyd aan die gang is. En sorry. O ja. En ook toe Christo huiskaptein gewees het. Sorry.
Oh well, I'm back in town. So toe Christo huis te klein gewees het, toe het ek vir Marika in die kamer ingeroep en ek het vir haar gesê dat verdeel is 'n groot tred en dat hy eintlik 'n slang is en dat hy eintlik elkeen van ons gebruik. En daai stukke was uitgekat gewees. Ek dink meeste van die belangrike stukkies is uitgekat wat relevant gewees het om eintlik in te sit in die hele episode. Want mense kry nie 'n perspektiewe gedeel van hoe mense gespeel het, maar hulle sien nie die ander perspektiewe hoe die game eintlik gespeel was nie. En ek dink net dit is 'n bietjie van 'n downfall van hierdie episode. So as daar kan gebeter word, kan daar net 'n integrasie gebeur met alles wat plek gevat het en hoe verdeel eintlik as 'n slang gesien word. Want ek meen, mens kan nie regtig sien as 'n slang nie, want dit word geversteek, maar I don't know, ek weet hoe die producers hierdie goed is aan mekaar sit nie, maar dis maar net my opinie. Dan toe ek in die huis gewees het, het ek gesien of ek het gehoor dat Christine Jonathan se boks wil teruggee. En dit is nogals vir my baie upsetting, want hoekom sal hy nie wil hê dat Jonathan sy boks moet terugkry nie? En toe het Zoe maar net aangegaan met wat die game gaan wees en hoe Jonathan sy boks gaan terugkry. En dit het nie lekker gesit saam met my nie, want toe ek nou die episode gekyk het, toe kon ek sien dat Christo eintlik vir Jonathan wil uitgegee het, alhoewel Jonathan nie groen is. Ek weet hoekom sal hy so iets sê nie. En hy het ook voorheen vir Jonathan gesê dat hy sal saam met Zoe en Amalia praat, dat hy sy boks wil terug hê, of ja, op 'n manier sal uitvind of 'n manier sal kry hoe hy sy boks kan terugkry. Maar as Zoe daai tyd vir Christo vir Jonathan vra of hy die game sal wil speel, chip Christo sommer net in en sê dat nee, maar sy boks is klaar, sy boks is klaar getrap. Wat ek verstaan nie wat het deur sy kop gegaan het nie, maar ek voel net hy moes dit gesê het nie, want hy het nie geweet wat om te sê nie. So as jy nie weet wat om te sê nie, hou jou back. Dan die rede hoekom meeste van ons eintlik deelgeneem het aan die speletjie was dat meeste van ons was in die rooi gewees en ons wou nie getrap het nie, so ons het deelgeneem aan hierdie speletjie. En wat so nice gewees het van hierdie speletjie was, jy kon R12,000 terugwen en daar was net, aanvanklik was daar R18,000 gespandeer op kos. Op kos was daar R18,000 gespandeer, so ons R12,000 teruggewen, wat ek gevoel het dat dis hoekom meeste van ons was toe veilig geweest, want Judith was in die rooi geweest, ek was in die rooi en Chisney was in die rooi geweest. So ons het 'n manier gekry om onsself te beveilig deur nie geëlimineer te word nie. En ongelukkig vir Leo moes hy trap, want hy was deel van die trifecta geweest en hulle het gehou van die manier hoe hy sy game gespeel het. Dan nog iets wat ek van hierdie episode hou is dat niks haarself campaign om 'n shifting te bring in die game. En ek dink sy sien wat op baie stadium in die game gebeur, dat die mag net in Rona en Christo en Marika se groepie net rondskuif en
ek verstaan ook dat punt dat dit die ander mense die geleentheid gee om ook in die spens te gaan nie, om ook kos te maak, want dit is net 'n one-man show, dit is 'n eentonige game wat hier gespeel word en dit is so voorspelbaar. Ek dink meeste van die kykers sal ook saam met my stem dat dit so voorspelbaar is. Die game word later so vervelig dat jy nie regtig lus kry om te kyk nie, want jy weet wat volgende gaan gebeur. En ek dink sy wou 'n shift gemaak het sodat die magte in die huis nie onregverdig verdeel word nie. Maar ek meen dan kom dit ook weer met by Blues groep hoe sy leierskap uitgewerk het en hoe dit 'n impak op sy groep gehad het. Want meeste van sy mense was toe in die rooi gewees, so hoe kan mag na die ander groep geskuif word as daar 'n uneveness in die gestemmery plaasgevind het in Blues groep. En ek dink net dat die game het nou so uitgedraai op hierdie episode. So dit sal ek dink dit sal eintlik onmoontlik wees vir Blue nou om weer om 'n bietjie mag te kry om huiskaptein te word, want as soveel van sy spanlede in die rooi opeindig, dan skiet hy hom later self in die voet. En ek meen, hoe sal jy so kan huiskaptein word? Dit is maar net hoe ek voel en hoe ek dink en hoe ek redeneer. Julle kan of saam met my stem of nie saam met my stem nie. So ja, en wat vir my baie interessant is nogals, voordat Verdeel en Heelgard in trap gekom het, of die hele kompetisie, het hulle voorheen mekaar geken. So hulle is al baie lank vriende, net soos ek en Bloem mekaar ken, al van jare gelede terug. En na die show het Judith en Leo 'n ding gekyk, maar dit het ongelukkig nie uitgewerk. Ek meen dit sou nice gewees het as dit wel uitgewerk het, want dit is so amazing hoe jy in 'n boks staan en dadelik gevoelens vir mekaar kan kry. Daai is nogal sweet. So dit sou nice gewees het as hulle 'n item op die ou en van die dag geword het. So ja, dit was die einde van hierdie episode 5. As julle vir die eerste keer inskakel, comment asseblief in die seksie below en like ook asseblief hierdie video en subscribe. En sê ook of julle is welkom om enige voorstelle te gee. Ek en my boyfriend beplan om na hierdie trap fiasco en hierdie trap video's om ons eie channel te begin, waar ons miskien vir julle wys hoe ons split lyk of 'n boyfriend tag doen, maar julle is welkom om enige voorstelle te los en baie dankie, ek sien julle volgende keer.